vader tyd stap jou strate. Die boereoorlog is deur jou. Jare was soldate en die nostalgie spoel deur jou. Boer wat weer vir sy woldjek wag. Bid vir een en soos altyd wat hy geseen. Mariesburg, jy dra vir my. Mariesburg, jy maak my vry. Mariesburg, daar die liefde bly in Mariesburg. Liefde bly in Mariesburg. Liefde bly in Mariesburg. Liefde bly in Mariesburg. Dit was die liedjie getiteld Mariesburg van Jan Hendrik Swiegers, net hier op Twinset. Goeiemôre, welkom. Hallo Rochelle. Die liedjie Mariesburg geef vir my so 'n bietjie van 'n nostalgiese gevoel. Is dit wat jy beoog het? Ja, luister, ek is 'n nostalgiese ou en ek vind baie waarde in goed soos tradisie en nostalgie. En daarom het ek gevoel, ek wil graag iets vir Mariesburg en sy gemeenskap doen wat van waarde is oor 'n lang tyd. Jy weet, is nie iets wat môre somme vergete sal wees, is nou op social media en so. So, dit is my lekker gewees om iets te kon doen vir die dorp. Jan Hendrik, Mariesburg, waar is dit? Mariesburg sit in die Groot Karoo, dis regtig in die hartjie van die Karoo. Ja. Ek wil nou nie sê dis van die mooiste dele van die Karoo nie, maar dan gaan ek ander mense kwaad maak, maar dit is weliswaar baie mooi. Die Sneeuwberg reeks loop by Mariesburg verby en aan die ooste kant het jy Graafrenet, aan die weste kant het jy Victoria Wes en die suide kant het jy Beaufort Wes. Maar dit is waarlik in die hartjie van die Karoo, Skaapwêreld. Het sal ook great wees soos die mense bietjie gaan kan loer waar Mariesburg is. Die dorp bied so baie, die gemeenskap is wonderlik. Die terugvoering wat ek gekry het byvoorbeeld oor die liedjie Mariesburg wat nou op sosiale media beskikbaar is, is wonderlik. Mense van verskillende rasse en kleure het gekomment oor dit en gesê die liedjie bring ons by mekaar, die liedjie maak ons trots, ons wil weer 'n pad saamstap. En jy weet, is dit lekker om te hoor dat daar 'n positiewe invloed was vir die liedjie gebring het. Ek sal mense aanraai om die dorpie te gaan besoek. Dit is asof jy teruggaan in tyd. Dit is 'n pragtige plek. Wow. Wel, hierdie liedjie doen baie goed. Is daar enigszins nog? Die volgende liedjie is baie naby aan klaar geskryf en getoons het. En ons is besig in studio om te om op te neem. Die liedjie se naam is Boereoorlog en dit gaan oor die geskiedenis van die Boereoorlog. En Hendrik, baie dankie dat jy jou musiek gebruik om mense te vermaak, maar ook om gemeenskappe saam te snoer. Dit is 'n groot plesier, Rochelle, en dit is 'n groot voorreg gewees om hier te wees.